ons gemeente. Baie hartlik welkom by vanoggend se diens. Liesel preek vanoggend en Heinrich preek op die plaas. Vandag praat Tannie Liesel oor deel 2 van Koord van Hoop en vandag se tema is skud die stof uit jou manare. By die straaltjies gaan Hanno vanoggend die kindertjies besig hou. Hulle gaan 'n onthou versie doen. Hulle gaan speletjies speel en hulle gaan ook 'n lesie doen. Vanaand om 5:00 is dit weer hoërskool jeug 10:10 by Amri se huis en dan môre maandag is dit weer selgroep vir die jong volwassenes. Ek seker Amri sal julle laat weet as enige veranderinge is en by wie se huis dit gehou gaan word. Ons wil vir julle almal baie dankie sê vir al die brode wat ingekom het en ook vir julle wat broodjies gesmeer het. Ons het 101 brode afgelewer en ons het so 'n groot verskil gemaak. Dankie ook vir die liefde waarmee jy dit gedoen het. Dan kom ek by die mannebediening wat elke Woensdag om 5:30 in die saal gebeur. So hierdie is 'n uitnodiging aan elke man in die gemeente en as jy dalk 'n pel het wat jy wil saamnooi, is hulle welkom. Verjaarsdae hierdie week. Vandag verjaar Henko Loots, môre verjaar Jean-Pierre Loots en Saterdag 13 November verjaar Liesel Kutsie. Baie geluk Here, julle en mag die Here julle hartlik seën en mag julle sy goedheid en guns ervaar. So, dit is van ons kant af met die afkondigings. Mag julle die diens geniet en mag julle geseënde week hê. Tot ons weer. Ja. Geniet. Faros, ons het weer 'n verskil gemaak. Ons het Sondag 101 brode gesmeer met peanut butter, margarine en partysitstroop op. Baie dankie vir elkeen wat bygedra het op watter manier ook al. Kontant en peanut butter en brode en margarine. Dit is mos lekker om 'n verskil te maak. Ons maak een van die dae weer so. Geniet julle dag. Die koning
koning van my more aware of your praise.
and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for, to be overcome by your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for, to be overcome by your presence, Lord. Goeiemôre, dis so lekker dat jy vanoggend weer saam met ons kuier. En ek kan nie wag dat ons verder gesels oor ons tema oor hoop in 'n hopelose tyd nie. Julle sal onthou dat ons die vorige keer gesels het oor die koord van hoop, waarin ek en jy kan vashou in moeilike tye. En vandag gaan ek vir jou wys wat 'n prentjies daar in die Hebreëse woord hoopvol is. Maar ons subtema vanoggend is dalk vir jou 'n vreemde een op die oor, want my tema vanoggend is skud die stof uit jou manhare. En as jy dalk wonder, maar waar op aarde in die Bybel staan daar enige iets soortgelyk daaraan, dan gaan ek vir jou nou wys. Ek gaan vanoggend vir ons net twee versies saam lees, omdat ek ook vele ander skrifverwysings gaan hê. Maar ons gaan lees uit Jesaja, so ek gaan vir ons net so 'n bietjie agtergrond gee, dat ons daarin verstaan wat die konteks is van dit wat ons vanoggend lees. In die tyd toe die profeet Jesaja opgetree het, het beide Israel en Juda eintlik 'n tipe van 'n bloeitydperk beleef. Dit het aanvanklik baie goed gegaan met hulle, as ons nou praat van die uiterlike. Hulle het 'n tydperk van vooruitgang, 'n tydperk van voorspoed beleef. Maar Israel, as ons gaan kyk, het eintlik in die struik van afgodery getrap. So geestelik het dit eintlik glad nie so goed met hulle gegaan nie. En alhoewel Juda op die oog af beter gevaar het, was dit eintlik nie in die werklikheid so nie. Want Juda het wel die uiterlike skyn van godsdienst gehad, hulle het nog steeds die rituele beoefen, hulle het nog steeds die offers gebring, maar daar waar die oog nie gekyk het nie, sien ons dat hulle harte ver van God af was. Dit herinner my aan wat Paulus vir Timoteus geskryf het, toe hy gesê het, in die laaste dae, met ander woorde in die tyd waarin ek en jy leef, die tyd is in die eerste koms van Jesus en sy wederkoms. In daardie dae sal daar mense wees wat nog die uiterlike skyn van die godsdienst sal hê, maar wat nie die krag daarvan sal ken nie. Dan word hulle sal nog die regte dinge doen. Maar daardie lewensveranderende krag van God, om in 'n oogwink in te gryp in jou lewe en jou vry te maak van 'n vesting van Satan, om deurbraak te gee daar waar daar verslawing is, of om jou hart te verander, jou lewe te verander. Dit sal mense nie meer ken nie. En in 'n sin is dit presies 'n goeie beskrywing van hoe Juda daai tyd was, want hulle het nog die uiterlike skyn van die godsdienst behou, maar hulle harte was in der waarheid baie ver van God af. Hulle het afgodery toegelaat, daar waar niemand gekyk het nie, en hulle het heidense gebruike aangeneem, en hulle liefde vir God het saam met hulle toewyding gedaan. Hoe weet ons dit? Waaraan meet ons dit? Wel, op dieselfde manier is wat ons vandag ons verhouding met die Here kan meet. Ons sien dit dikwels in menseverhoudings. Ek wil dit vir julle vertel ten koste van myself, want ek wil tog nooit voorgee dat ek hoegenaamd beter is as wat ek eintlik regtig in my hart is nie. So 'n paar weke gelede het ek en Heinrich 'n jong man gesien op 'n plek wat 'n teemp aangehad het, wat die mees lasterlike opmerking oor Jesus opgehaad het. En die oomblik toe ek dit sien, het my hart vol geword van soveel woede, dat as ek die vermoë gehad het
om letterlik vuur en swaal uit die hemel uit te bid, soos wat Jakobus en Johannes vir Jesus gevra het, dan het ek dit gedoen en daardie jongman net daar verteer. Ek wou hom uitsorteer, ek het letterlik gevoel, ek wil hom te lyf gaan, so kwaad was ek, omdat hy hierdie lasterlike opmerking op sy temp gehad het. En in daai oomblik wat ek my agressie gevoel het en vir die Here gesê het hoe kwaad ek vir die jongman was, het ek so roering in my hart beleef. En het ek beleef dat die Here vir my iets sê wat my geruk het. En dit was dat hy vir my sê, Liesel, in hierdie saak is jou hart en jou gesindheid baie ver verwyder van myne. Want jy wil jou hand oplig en jy wil hierdie jongman bykom. Ek wil my hand uitsteek na hom toe. Want hierdie jongman is net so totaal en al in 'n put waar dit hy self nie kan klim nie. Soos wat jy eens op 'n tyd was, voordat ek my hand na jou toe uitgesteek het. Julle weet, uiteindelik kan ek en jy hoe sensitief in ons harte voel teenoor die Here. Maar ons liefde vir die Here kan gemeet word aan hoe lief ons is vir daai persoon wat al ons verkeerde knoppies druk. Daai persoon vir wie dit moeilik is om mee geduldig te bly. Dit is hoe lief ek en jy die Here uiteindelik het. En as ons die Here werklik lief het, kan ons nie die swaar kry en die seer kry van ander mense rondom ons sien en onaangeraak bly daardeur nie. En dis wat ons sien by Juda. As ons kyk na hulle menseverhoudings, dan sien ons, maar dis waar die hart wat hulle eintlik teenoor God gehad het, weerspieël word. Want sien, die rykes het die armes verdruk. Die vroue was meer geïnteresseerd daarin om hulle self en hulle eie beswil na te jaag, om plesier na te jaag as wat hulle geïnteresseerd was daarin, om hulle gesinne te versorg, of om vir die armes om te gee. En die priesters en die profete was nie veel beter nie, want die profete het hulle oorgegee aan drankmisbruik. En ons sien dat hulle gepraat het na die harte van mense, dan word hulle vrees vir mense was groter as hulle vrees vir die lewende God. Hulle harte het afgestomp geraak, onsensitief geword. Hulle ore het die vermoë om God se stem te hoor verloor. En hulle oë kon nie meer sien wat God vir hulle wou wys nie. En dan stuur God vir die profeet Jesaja om hulle op te roep tot gehoorsaamheid, om hulle weer op te roep tot bekering. Ons sien dat Jesaja dan kom, en terwyl die ander profete die ore gestreel het, kom hy en hy kom druk baie spesifiek op hierdie sweer van godsdienstigheid. En hy kom sê vir hulle, die hele hoof is siek, die hart is krank, julle offers is skynheilige offers, julle reepwerk is gruwelik voor God. Hy sê, julle feestye is vir God 'n oorlas, en God luister nie meer na julle nie. Harde woorde. Ek kan my voorstel dat Jesaja nou nie eintlik as gewild bestempel sou word nie. En tog sien ons in sy harde woorde die hart van God vir sy kinders wat ver van hom af is. Want sien, hy sal eerder iemand stuur om die hart te kloof, want 'n gekloofde of 'n gebreekte hart is beter as 'n hart wat geestelik dood geword het. En ons weet dat Jesaja hierdie goddeloosheid van hulle tromp oploop, weet julle dat daar van die geleerdes is wat sê dat Jesaja waarskynlik die persoon is waarna wie verwys word onder andere dan nou in Hebreërs 11 wanneer die geloofshelde genoem word wat so baie gelei het ter wille van hulle geloof. En dan lees ons daar van party wat in twee gesaag is. En dan sê party van die geleerdes, maar dis 'n verwysing na Jesaja. Ons vermoed dat dit is hoe hy sy lewe uiteindelik gegee het. Maar julle sien, Jesaja het gekom in die hart van God, direk in hierdie sondige situasie ingespreek, sodat die harte gebreek kon word voor God en bekering kon kom, sodat hulle wakker kon word, hulle die wolle uit hulle ore kon trek en weer God se stem kon hoor. Want sien, as daar bekering is, as daar teruggedraai word na God toe, dan vergewe hy, hy is gretig om dit te doen. En hy is vandag nog net so gretig soos wat hy daai tyd was. En hy is gretig om te restoreer. So met dit as ons agtergrond, lees ek dan vanoggend saam vir ons uit Jesaja 52 vers 1 en 2. Word wakker,
Beklee jou met mag, Sion. Trek jou prachtige klere aan, Jerusalem, heilige stad. Want in jou sal onbesnedenis en onreinis nie langer kom nie. Skud die stof van jou af. Staan op. Gaan sit op jou troon, Jerusalem. Maak jou los van die bande om jou nek, krygsgevangene, dogter van Sion. Ons hoor daardie dringendheid in die herhaling van die Here se woorde. Wanneer hy twee keer sê, word wakker, is asof hy sê, maar maak oop jou oë en sien jou toestand, sien wat eintlik aan die gebeur is. Moenie dink dit gaan goed met jou nie, want sien dikwels wanneer ons dink dit gaan goed met ons, dan vergeet ons dat ons die Here nodig het. Wanneer ons 'n bloeityd beleef, soos wat hulle beleef het in die tyd van Jesaja, dan vergeet ons van die Here en ons skuif hom bietjie weg, want dis juist wanneer ons nood het, wat ons weet waar ons hulp vandaan kom, nee, soos die Psalm sê, dan kyk ons op en ons slaan ons oë op na die berge, en ons weet ons hulp kom van die Here. Maar in 'n bloeityd vergeet ons dit, dan word ons blind vir die tyd, of vir die feit, dat ons die Here so nodig het. En daarom is die goeie tye in ons lewens, dit was die grootste toetse in ons lewe. So die Here vermaan hulle en sê, maak oop jou oor, dat jy kan sien, dit gaan eintlik glad nie goed met jou nie, want as dit geestelik sleg gaan met jou, dan gaan dit nie goed nie, al lyk dit of dit met jou goed gaan. En hy sê vir hulle, beklee jou met krag, trek aan jou pragtige klere, skud die stof van jou af, staan op, neem jou plek in op die troon, en maak daai bande los om jou nek wat besig is, om jou geestelike lewe uit jou uit te werg. En dan sien ons dat die Here twee benaminge gebruik vir sy volk. En die eerste een is, hy noem hulle krygsgevangenes. En as ek en jy dink aan krygsgevangenes, dan weet ons dit is iemand wat deur hulle vyand in die oorlog onderwerp is, wat gedwing is om die gesag en die autoriteit van hulle vyand te aanvaar oor hulle. Of die tweede betekenis van 'n krygsgevangene is iemand wat die stryd gewonne gegee het, wat nie meer bereid is om te beklei nie en oorgee aan hulle vyand en vrywilliglik dan sê, maar ek stel myself onder jou gesag. Is ek miskien die enigste een wat vanoggend kan bely, maar ek het al hierdie jaar gevoel, weet jy wat, ek gee op en ek gee oor, want ek is net nie meer lus om verder te beklei nie. Voel jy dalk so vanoggend? Voel jy of jy 'n krygsgevangene is in die strafkamp van jou vyand? Of jy oorgegee het en hy heers oor jou? Wel, dis die eerste ding wat die Here gesien het, toe hy na hierdie volk van hom gekyk het, wat gedink het, dat het met hulle goed gaan. Maar dis die tweede benaming wat eintlik my hart snare roer, want daarin sien ons die hart van die Here, vir selfs sy kinders wat ver van hom af weggedwaal het. Hy noem hulle 'n troetelnaam. Hy noem hulle dogter van Sion. Sion is die plek waar God homself tasbaar teenwoordig gemaak het. Die plek waar God onder sy mense, onder sy volk kom bly het. So in daardie tyd sou 'n verwysing gewees het na Jerusalem, want dis waar God se tasbare teenwoordigheid gerus het. Vir my en jou sal dit egter eerder 'n riekelm wees as 'n fisiese plek, want ek en jy weet dat die Heilige Gees hom tuis gemaak het binne in elke wedergebore hart. So Sion is daar waar God binne in my en jou ook bly. Maar kyk, dan noem hy ons dogter van Sion. En elke pa van dogters sal vanoggend vir ons kan vertel dat 'n dogter 'n besonderse empatie en 'n deernis in die hart van haar pa wek. 'n Pa het die dringende begeerte om 'n dogter toe te vou en te beskerm teen die seer en die lelik van hierdie wêreld. 'n Pa wil net die beste hê vir sy dogter. Hy wil haar koester. Hy wil haar liefhê. Hy wil haar beskerm. En wanneer die Here dan vanoggend kom sê dat ons die dogter van Sion is, dan wil hy eintlik kom sê, ek wil jou koester. Ek wil jou toemaak. Ek wil jou beskerm. Ek wil net die beste vir jou hê. Ek wil nie hê dat die lelik en die see van hierdie wêreld by jou moet uitkom nie. En daarom wil ek vanoggend vir jou verseker, jy mag dalk vanoggend voel, en dit mag dalk selfs waar wees, dat jy 'n krygsgevangene is, wat oorgegee het,
dat die vijand bezig is om met jou te mors, dit mag dat waar wees. Maar jy is en bly steeds, as jy 'n kind van God is, die dogter van Sion, die dogter binnen in die hart van die Here, aan wie hy homself wil openbaar, by wie hy wil kom bly, vir wie hy wil koester, en wil beskerm, en wil toevou. Voel jy dalk vanoggend fitloos, vuisvoos, hopeloos? Ek wil vir jou verseker vanoggend, die hart van die Here het nog nooit teenoor jou verander nie. Jy is en bly steeds vir hom onvervangbaar, kosbaar. Maar dan moet ek en jy weet, hy kom praat ook vanoggend met my en jou hier deur Jesaja, en hy kom sê ook vir ons, word wakker, maak oop jou oë. Hy sê vir ons, beklee jou, want sê die Bybel nie vir ons, dat ek en jy nie 'n gees van vreesachtigheid gekry het nie, maar van krag en van liefde en van selfbeheersing. So hy kom sê vanoggend vir my en jou ook, kom beklee jou met krag. Los daar die vrees, dis nie die gees wat ek vir jou gegee het nie, ek het vir jou 'n gees van krag gegee. En hy sê vir my en jou, kom trek aan jou wapenrusting, wat jy iewers langs die pad langs jou neergesit het, toe jy oorgegee het aan die vijand en opgehou bekleed, trek aan die wapenrusting. En hy kom sê vir oggend, kom trek jou mooi klere aan, want onthou my en jou vuil klere is by wedergeboorte uitgetrek, en Jesus' mooi kleer, sy kleer van geregtigheid, is vir my en jou aangetrek. Ek en jy is beklee met Jesus Christus self. En daarom kom sê hy vanoggend vir my en jou, beklee jou weer eens met die krag en die wapenrusting en die kleer van geregtigheid wat ek vir jou gegee het. En ja, dan kom sê hy vir my en jou, kom skud die stof van jou af. Brian Simmons verduidelik in die Passion Translation van Jesaja vir ons, dat hierdie woordjie skud twee betekenisse het. In die eerste plek kan ek en jy dit verstaan as iets wat op en af geskud word, en dan dink ek onmiddellik aan 'n poeier wat opgelos word in 'n vloeistof, in 'n shaker, wat op en af geskud word. Maar die tweede betekenis is die ene waaraan ons vanoggend ons tema te dank het. Dit is om iets uit te skud. Dis is wanneer daar stof in 'n mat is en ek neem die mat buite toe en ek skud dit uit sodat die stof uit die mat kan uitgaan. Maar die voorbeeld wat Brian Simmons gebruik hier is die van 'n leeu wat sy manhare wat plat lê uitskud en die stof uitskud sodat hulle weer hulle volle glorie en hulle volle plek kan inneem. En ek en jy moet dit vanoggend doen, want onthou, ek en jy is die kinders van die leeu van Juda. Ek en jy moet vanoggend ook die stof uit ons manhare uitskud. Stof is vir ons in hierdie konteks 'n prentjie van ons vleeslike natuur of ons stoflike natuur, wat onthou dat die mens uit die stof van die aarde gevorm is. En daarom sê die Bybel vir ons, stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. So vanoggend as ons praat van die stof uit ons manhare uitskud, dan praat ons van daardie vleeslike deel van my en jou, daardie deel wat geneig is tot selfbejammering. En ek ken daai ene, wanneer ek tog myself so jammer kry, oor dat ek so baie probleme het, of so baie moeilike dinge moet hanteer. Selfbejammering en negativiteit en te neergedruktheid. En dan binne die konteks van ons tema hoop en hopeloosheid, daardie vleeslike of stoflike natuur van ons, wat so maklik hoop verloor en voel of hy wil oorgee. Daardie deel van ons natuur wat so maklik oorgee aan ons angste en ons vrese, en ook daarmee kan ek identifiseer, daardie wat as siekte, waarin ek ook so dikwels ly, wanneer ek dink, maar wat as? Die Here het vanoggend vir my en jou 'n antwoord, hy sê, ons moet daardie stoflike gedagtes, moet ons uit ons manhare kom uitskud. Hoor hoe mooi stel Brian Simmons dit, hy sê, we need to shake off or crucify our dust nature and be clothed with Jesus Christ. Hoe doen ek dit? Hoe skud ek dan vanoggend die stof uit my manhare uit? Wel, ons gaan sien, ons doen dit deur ons denke te verander. Iets wat ek en jy nie self kan doen nie, maar wat die Here vanoggend gereed staan. Hy kom gee vir ons vanoggend in die prentjies van die woord hoopvol,
Kava, kom gee hy vir oggend vir ons 3 dinge wat ek en jy kan doen om medewerkers te wees, sodat hy my en jou denke kan vernuwe. Want sien, is nie iets wat ek en jy self kan doen nie, maar dis ook nie iets wat ons net eenvoudig in sak en as sit en hoop dat dit sal gebeur nie. Ons is sy medewerkers. So daar's 3 letters in die woord kava. Dit beteken dat daar 3 prentjies in die woord kava is, want in die antieke tyd was Hebreeus 'n prentjietaal. So in plaas van om te geskryf het met letters van 'n alfabet, het hulle in prentjies geskrywe. En die eerste prentjie noem ons kuf, en dit is die agterkant van 'n man se kop. Dis hoe hulle dit hierdie letter geteken het. En dit wil iets vir my en jou kom sê vanoggend. Dan sien die agterkant van die kop of die letter kuf beteken agter. En daar's ook die idee van 'n sirkel daaraan verbonde. En daarom, as ek dit by mekaar sit, dan praat dit van die einde van 'n siklus. Die einde van 'n sirkel. Ek en jy ken snellers baie goed. Wat bedoel ek as ek praat van snellers? Dit kan 'n prentjie wees, iets wat ek en jy sien. Dit gee aanleiding tot 'n gedagte. En dit lig die aanleiding tot 'n volgende gedagte. En daar vorm 'n hele loop, 'n sirkel in my kop. Dit kan ook iets wees wat iemand sê. En dis 'n sneller in my lewe, want wat ek hoor, laat 'n gedagte by my opkom. En as ek nie deel met daai gedagte nie, dan gee hy aanduiding tot die volgende gedagte en die volgende gedagte en kort voor lank, dan voel ek magteloos en hulpeloos. Maar dikwels is snellers 'n gedagte wat in die eerste plek by my opkom. En as ek nie deel met daardie negatiewe gedagte nie, dan gaan die loop voltooi, dan gaan daardie siklus al in die ronde beweeg. En ek gaan uiteindelik sit in 'n plek waar ek nie net uitgeput voel nie, maar waar ek ook negatief en hopeloos voel. Ons kry 'n baie mooi Bybelse beskrywing hiervan in Klaagliedere 3 vers 18 tot 20. Daar waar hy vir ons sê, ek het gedink dit is klaar met my en met my hoop op die Here. Dis die eerste gedagte wat my opkom. Dis klaar by my. En dan verduidelik hy vir ons hoe daardie siklus verder volvoer word totdat dit uiteindelik klaar gemaak word. Hy sê in vers 19, die gedagte aan my ellende en my vreemdelingskap is gal en gif vir my. As ek daaroor nadink, draai my gedagtes vas. Hoor jy die siklus, die sirkel wat voltooi word? Eers dink ek, dis klaar met my, daar's nie hoop nie. Dit gee vir my gal en gif in my binneste, want gal maak bitter en gif maak dood. En uiteindelik draai my gedagtes vas in hierdie spiraal waaruit ek nie kan loskom nie. Vanoggend kom sê Koe vir my, daar's sekere goed wat om hierdie siklus te breek, ek agter my moet sit. Daar's sekere goed wat ek moet hanteer. Ek kan dit nie maar net onder die mat invee nie. Ek moet dit hanteer, want anders gaan dit nooit agter my kom nie. Ek het ondervinding daarvan waar ek dink, hierdie saak is nou afgehandel. Ek is nou klaar hiermee. Die mag van hierdie situasie is nou oor my gebreek. Maar kort voor lank, sien ek iets, hoor ek iets of dink ek iets. En ek koester daardie gedagte. En dit gee aanleiding tot die volgende gedagte. En dit gee aanleiding tot die volgende gedagte. En ek sien maar hier is die siklus weer terug. Want sien, ek kan nie dink, ek kan dit maar net ignoreer. As ek dit net onder die mat invee, dan gaan dit weggaan nie. Nee, dit werk nie so nie. Ek moet dit na die Here toe bring. En ek moet dit aanhou bring totdat die mag van daardie siklus in my lewe gebreek is. Wat is daar miskien vir oggend wat jy nodig het om na die Here toe te bring? Sodat hy die mag daarvan kan breek en dit agter jou kan sit. Is daar miskien 'n vesting in jou lewe? 'N verslawing? 'N gewoontesonde? Is daar miskien 'n stukkie bitterheid, 'n stukkie onvergewensgesindheid? Is daar vrese? Is daar angste? Wat ons aanvaar het, dit is maar hoe ek is. Ek is nou maar net 'n angstige mens. Ek en jy word vanoggend genooi deur die prentjie koef om dit na die Here te bring, sodat hy dit agter my en jou rug kan sit. Soms miskien 'n offens wat ek nog nie bereid is om by die Here se voete neer te sit nie. Ek en jy kry vanoggend die geleentheid om te sê, Here, hier is dit, hierdie lelike pakkie
wat altyd voor my bly, wat hierdie siklus in my gedagtes aan die gang sit. Ek bring dit voor u. Here, help my en sit dit vanoggend agter my. Dis wat die prentjie koef, die agterman, agterkant van 'n man se kop vanoggend vir ons sê. Die tweede prentjie is die letter waf en dit is 'n spyker. En dit sê vir my, daar's iets wat ek moet vasmaak in my hart. Daar's iets wat vasgehou moet word, wat in plek gehou moet word, wat verseker moet word. En as ek daaroor dink, of daaroor praat, dan dink ek onmiddellik aan God se waarhede. Die dinge wat God oor my sê, versus die dinge wat die wêreld van my sê, of wat ek dalk self van myself dink. Daardie leuns wat ek in my hart koester, hierdie ding is net te groot vir my. Ek sal nooit hieroor kan kom nie. Ek sal nooit deur hierdie stuk seer kan werk nie. Ek sal nooit aan die ander kant van depressie kan sien nie. Dit is my lot in die lewe. Enige iets waarvan die vyand my oortuig het, wat staan teenoor die waarheid van God. So iets moet ek vanoggend voor die Here bring. En ek moet doelbewus kies, ek maak in my hart vas dit wat God sê, God se waarheid. Dit moet ek in my hart vasmaak. Dit moet ek doelbewus voor oë hou. Ek moet voor oë hou wie die Here is en wie hy sê hy is en hoe hy sê hy oor my voel. Weer eens sien ons 'n mooi voorbeeld in Klaagliedere 3 vers 24. Hy sê ek sê vir myself, die Here is my lewe, daarom hoop ek op hom. Kan jy sien, hy fokus doelbewus op die Here. En kan jy sien, hy praat selfs met homself. Ons sien dieselfde beginsel in Psalm 42 en 43, waar die psalmdigter ook sê, vir homself sê en met homself praat. In vers 25 sê die sê Klaagliedere 3 vir ons, die Here is goed vir die wat op hom bly hoop, vir die mens wat na sy wil vra. Dit is goed om geduldig te wag op die Here. Ek moet in my hart die waarheid vasmaak, dat die Here goed is vir die wat hulle hoop en hulle vertroue in hom stel. En dan, ek het genoem dat die psalmdigter dit ook sê in Psalm 42 en 43 waar hy met homself praat en daardie leuns uit sy kop uit wis en in sy gedagtes vasmaak wat die Here se waarheid is. Hy sê, waarom kwyn jy weg my siel en is jy onrustig in my? Hoop op God, want ek sal hom weer prys vir die verlossing. Wat se verlossing? Wat sy teenwoordigheid bring. Die teenwoordigheid van God word hier letterlik, as ek dit letterlik moet vertaal, beskryf as God se gesig. Want sien, God draai nooit sy gesig van my en jou af weg nie. Hy draai juist sy gesig na my en jou toe. Hy kyk vir my en jou. Hy sien my en jou raak. Hy sien ons situasie, en kan jy onthou wat het ons geleer uit Sagaria verlede keer? God onthou, hy sal ons nooit vergeet nie. Hy kyk na my en jou, sy guns, sy goedkeuring, sy seën rus op my en jou. Dis wat ons in sy oë gaan sien, wanneer hy vir my en jou kyk. So dit moet ek in my hart vasmaak. Dis soos wanneer ek iets vaskap in 'n muur met 'n spyker. Ek maak daai waarheid van God in my hart vas en ek dryf die leen van Satan daarmee uit. Die derde prentjie is my baie mooi een. Sy naam is Hy. En hulle het dit in die antieke tyd geteken as 'n mannetjie wat met sy hande omhoog staan in verwondering. En daarom beteken daai prentjie aanskou. Dis om op te kyk na die Here en te sê, Here, kyk net na U. Kyk net hoe is U. Here, kyk hoe goed is U. Here, kyk hoe groot is U. En dis wanneer ek doelbewus kies om dankbaar te wees en te sê, Here, kyk net wat het U vir my gedoen. Selfs ten spyte van my omstandighede, Here, is U so goed vir my. In Klaagliedere 3 vers 21 skryf hy vir ons, dit sal ek ter harte neem, en om hierdie rede sal ek bly hoop, deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie, dit is elke môre nuut. U trou is groot. In dankbaarheid kyk ek na my lewe en ek eien daardie dinge waar ek kan sien, maar God se liefde vir my is so groot. Kyk hoe lief is hy vir my. Kyk hoe goed is hy vir my. Kyk hoe getrou en betroubaar is hy, selfs ten spyte van die moeilike omstandighede wat ek dalk tans beleef. Dis daar waar ek kies om my hart in dankbaarheid voor hom te stel, want die Bybel sê ons wees in alle omstandighede dankbaar, nie net wanneer dit goed gaan nie.
Al beteken dit, ek moet letterlik gaan soek vir twee goed, waarvoor ek vir oggend, wanneer ek my oë oopmaak, vir die Here kan dankie sê. Dan is ek soos daai mannetjie wat my hande oplig en sê, aanskou die goedheid van die Here, aanskou die liefde van die Here, aanskou die betroubaarheid van die Here. Dit laat my altyd dink aan die ou tannetjie, en ek weet ek het al hierdie storie vertel, maar dit raak altyd my hart. Die tannetjie wat in eenvoud by haar tafel haar droë broodjie geëet het en haar glasie water gedrink het. En met 'n dankbare hart het ontvang het en gekyk het en gesê het, all this and Jesus Christ too. Wat sien as ek en jy vanoggend kan sê, al het ek niks anders in hierdie lewe nie, ek het Jesus Christus, dan is enige iets anders wat ek vanoggend het, 'n surplus, meer as wat ek nodig het. Wat sing ons dan nie graag? U is alles vir my en U is genoeg. As Jesus genoeg is, is enig iets anders waarvoor ek en jy vanoggend kan dankie sê. Boon behalwe dit wat ons nodig het. Dan kan ek en jy ook in verwondering ons hande oprig en sê, kyk die goedheid van die Here. Kyk die getrouheid van die Here. Kyk die liefde van die Here. Ons het so baie om voor dankbaar te wees. En as ek hom sien vir wie hy is, en sy hart sien vir hoe sy hart eintlik is, dan sien ek ook hoe hy oor my dink, en hoe hy oor my voel. En dan sien ek eintlik myself ook in 'n nuwe lig. En dan verstaan ek dat Jesaja vanoggend vir my ook sê, maar ek kan ook opstaan uit sak en as. En ek kan ook my plek inneem op die troon. In Efesiërs 2 vers 6 lees ek en jy mos, dat ons saam met Christus sit in hemelse plekke. Wel, Jesus Christus sit aan die regterhand van God op sy troon. En as ek en jy saam met hom sit, dan sit ek en jy ook op troone. Dit beteken ek en jy heers, ek en jy is geroep om te heers oor die vyand. Die vyand het geen voet om op te staan, dat hy mag heers oor my en jou nie. Ek en jy is dan vrygemaak om voluit te kan lewe, soos Farao sê. Ek en jy is vrygemaak om te leef in die vryheid van Christus, om te heers oor die vyand, nie so dat hy oor my en jou kan heers nie. Ek en jy sit in 'n plek van oorwinning, daarom kan die Bybel vir ons sê, ons is meer as oorwinners. Ek en jy sit in 'n hemelse plek, op 'n troon. Ek en jy hoef nie 'n krygsgevangene in die strafkamp van die vyand te wees nie. Daarom kan ek en jy vanoggend die stof uit ons manhare uitskit. Want ek en jy het alles wat ons nodig het vanoggend om uit die stof uit op te staan en ons plekke in te neem. Ons sien dikwels dink ons dat die antwoord is dat ons omstandighede moet verander. Maar vanoggend kom sê die woordjie Kava met die drie prentjies vir ons. Nee. Dis nie noodwendig jou omstandighede wat moet verander nie. Dis 'n kopskuif wat moet kom. En daardie kopskuif kan net die Here vir ons kom doen. Net hy kan ons denke vernuwe. Net hy kan vir ons the mind of Christ gee, soos wat ons lees in die Bybel. Maar ek en jy moet ons samewerking gee. In die eerste plek moet ek en jy vanoggend kom en vir die Heilige Gees vra, kom help my identifiseer vanoggend. Wat is dit wat ek voor u moet bring, dat u dit agter my kan sit? Onthou, dis die mannetjie wat ons die agterkant van sy kop van sien, né? Koef. Wat vir ons sê, daar's goed wat ek en jy agter ons moet sit, wat ons na die Here toe moet bring, dat hy dit met ons kan deurwerk en ons bevryding van daai goed kan kry. Maar dan kom sê die Here vir ons, maar daar's sekere goed wat jy moet vasmaak in jou hart, dat jou denke vernuwe kan word. En dit is dat ons die waarheid van God in ons harte moet vasspijker, moet vasmaak, en dat ons die leens van vyand daardeur kan uitstoot uit ons harte uit, en dit kan verwerk. En kan weet, die Here is wie hy sê hy is. En hy kan doen wat hy sê hy doen. En hy vergeet nie. So elke belofte wat hy vir my gemaak het, sal uiteindelik uitkom. En dan die derde een, ek moet na hom toe kom, met 'n dankbare hart. 'N Hart wat sy hande oplig in lofprysing en aanbidding kan sê, ek aanskou die goedheid van die Here. Ek sien sy liefde vir my. Ek sien sy betroubaarheid. En daarom weet ek, ek sal weer vir hom 'n loflied sing. Al is vandag moeilik, ek het so baie om voor dankbaar te wees, want alles wat ek het, is surplus. Want ek het vir Jesus Christus, en hy
is alles vir my. Hy is vir my genoeg. Daarom kan ek hom loof in alle omstandighede. En daarom vra ek, as jy vir oggend moedeloos voel, as jy voel, maar jy wil vir oggend weer, op nie daardie koord van hoop kom vasgryp vir oggend en opstaan, dan sê ek vir jou, kom ons skud vir oggend die stof uit ons maanhare, kom ons bid, en ons vra die Here om daardie gedagteverandering en daardie hartsverandering te bring, en vir ons dankbare harte te gee, om vir ons deurbraak te gee, in daardie siklusse wat ons gedagtes om en om laat gaan, en dit laat vasdraai, dat ons op niks anders kan fokus nie. Dat ons die waarheid van God in ons harte kan vasmaak, en dat ons met dankbaarheid teenoor hom kan bely dat hy goed is, dat hy betroubaar is, en dat ons weet hy gaan vir ons deurkom, en daarom het ons hoop, selfs in hopelose omstandighede. So kom ons bid saam. Here Jesus, ons kom bely vir oggend, dat u nie net die bron van ons hoop is nie, u is ons hoop. Here, ons kom bely vir oggend, dat ons somtijds toelaat, dat die vijand vir ons oortuig, dat ons kruisgevangenis in sy strafkamp is. Maar Here, u kom sê vir oggend vir ons, ons is die dogter van Sion. U wil ons koester en u wil ons teen u bors dra. U wil ons beskerm, u wil ons restaureer. En daarom, Here, hoor ons vir oggend u stem, wanneer u vir ons sê, dat ons moet wakker word, en dat ons moet opstaan, dat ons ons oë moet oopmaak, en dat ons ons harte voor u moet bring, en dat ons ons gedagtes vir u moet bring, sodat u kan deurbreek, en ons denke kan vernuwe, en ons harte weer nuut en skoon kan kom maak. En daarom kom bid ons vir oggend, Here, vir daardie dinge, wat ons agter ons moet sit vir oggend, dat u ons sal help om dit te identifiseer, Heilige Gees. En Here, in hierdie oomblik, soos wat u ons bedien, en u daardie dinge op laat kom in ons gedagtes en in ons harte, kom bely ons daardie dinge voor u. En Heilige Gees, kom bid ons, dat u dit vir oggend by ons sal vat, dat u die mag daarvan sal breek oor ons, en dat u daardie dinge agter ons sal sit. En Hemelvader, ons kom ook vir oggend en ons kom bid, dat daar waar ons die leens van die vyand toegang gegee het, om ons te kom oortuig, kom gee ons daai leens vir oggend vir u, en ons kom bid, Here, kom sny die werking van daai leens af. Die leens aangaande wie u is en hoe u is, en ook die leens aangaande wie ons is en hoe u oor ons voel en oor ons dink. Ons kom sny dit af in die naam en die autoriteit van Koning Jesus. En Here, ons kom maak weer ons harte oop, dat u ons kan kom bedien met die waarheid oor wie u is, oor hoe u is en hoe u oor ons dink, en hoe u oor ons voel, wie u sê ons is. Want Here, u het vir ons 'n troon berei, dat ek en elke een wat vanoggend na my luister, ons plekke kan inneem in hemelse plekke om te heers oor die vyand, saam met Jesus Christus, soos wat Efesiërs 2 vir ons sê. Maak daardie waarheid vanoggend ook in ons harte vas. En Here, dan kom ons, en ons kom lig ons hande op na u toe, Here, en ons kom sê vir u vanoggend, ja Here, u liefde is meer werd as die lewe. Ons kom lig ons harte op vanoggend en ons kom gee vir u al die lof en die aanbidding, die eerbied, die ontzag, die diepste respek, dit kom net u toe. En ons kom bely, Here, dat u goed is, selfs wanneer dit moeilik is in hierdie wêreld, selfs wanneer daar bekommernisse is, wanneer daar siekte is, Here, selfs wanneer daar nood is, kan ons steeds bely, alles wat ons in hierdie wêreld het, is eintlik surplus, want ons het vir Jesus Christus, en hy is alles, en hy is genoeg. Ek kom bid, Heilige Gees, dat u die gees van dankbaarheid oor ons harte sal uitstort, dat u weer ons oë sal oopmaak vir alles wat ons het, sodat ons minder gesteld sal wees op dit wat ons nie het nie. Heilige Gees, ek kom bid vir oggend, vir deurbraak. Ek kom bid dat ons vir oggend daardie koord van hoop sal kom vasgryp, sodat die vyand nooit weer dit sal regkry, om dit uit ons hande uit te ruk, en ons in 'n put van hopeloosheid te sit nie. En Here, ons kom haal vir oggend in die geestesrealm, daardie tou wat om ons nek gebind is deur die vyand, daar waar hy die geesteslewe uit ons wil uitwurg, kom haal ons af in die naam en die autoriteit van Jesus Christus. Ons bid Heilige Gees, dat u weer u lewe
oor ons sal uitstort en dat U nou in hierdie oomblikke ons harte weer vol sal maak van U vrede, U vreugde, U blydskap, U hoop, U liefde. En dat dit alles wat negatief is, alles wat sleg is, sal wegwas. U liefde breek die ketting van depressie. Ek verklaar dit vanoggend in die naam en die autoriteit van Jesus Christus. U liefde verdryf vrees uit ons hart uit. Ek verklaar dit in die naam van Jesus Christus, die oorwinnaar oor vrees en angs en depressie, neerslagtigheid, hopeloosheid, moedeloosheid. In Jesus se naam verklaar ek, jou mag is gebreek. Laat los. Heer Jesus, ontvang vanoggend ons dankbaarheid. In Jesus se naam, vir dit wat U vir ons gedoen het. Amen. Ek hoop jy gaan 'n wonderlike, nie net 'n wonderlike week hê nie, maar 'n wonderlike Sondag hê. Ek hoop dat jy gaan leef in die hoop en in die vrede en in die vreugde wat daar in die Here Jesus en in die Heilige Gees vir my en jou is. Mag jy 'n wonderlike week hê. En as jy 'n mooi getuienis het van wat die Here vir jou gedoen het, laat weet ons hoor graag van jou. Mooi bly tot volgende keer.